On the road to Jerusalem stood a special place of protection for the shepherds and the sheep. This place, this tower, or place, was a place for these shepherds where they could go when they wanted to rest or whatever. But also this place was the place where the sheep would bear the lambs. Dit is die plek waar die ooie geboorte gegee het aan hierdie lammes wat dan spesiaal groot gemaak word om geslag te word op die Pasga. En raai waarin was hulle toegedraai die oomblik as hulle uitgekom het? In doeke. Nou kom ons gaan verder. This place was called the Migdal Eder, or Tower of the Flock, as it was called. It served as a watchtower as well as a store. The shepherds who spent day and night with their sheep, never leaving their side. Now, another interesting fact about these shepherds, they could never partake of the Passover meal. Because they were the ones looking after the sheep. They were the ones looking after the lambs. And in their work description, their job description was to tend to the lambs. En hulle het verskillende goed moes hulle aanraak en vat en whatever. En dan was hulle onderruim gewees. Hulle kon nie in die tempel ingaan nie. Never leaving their side, would use the Migdal Eder as a place of protection when the lambs were born to ensure they remained perfect. Now, when it comes to the birth of Jesus, the Bible isn't specific in telling us exactly where Jesus was born. Scripture does not say he was born in a backyard stable. Many times we look at the nativity scene en dan sien ons donkies en hoenders en al. Nee, dit was nie so nie. Luister nou. Does not say he was born in the backyard stable of the hotel that was full, or in a cave where a few donkeys were housed. All we know is what Luke tells us, that Mary placed him in a manger, because there was no room for them in the inn. The word manger here also means stall. This manger may not be the tiny wooden bassinet-like piece of furniture we see displayed in nativity sets today, but instead it could mean that Jesus was born in the Migdal Tower, in the Migdal Eder. In this place where all the lambs that were earmarked for sacrifice were born. Onthou ek het gesê, al die lammes wat vir die Pasgamaal voorberei moes word, moes uit die stad Bethlehem uitgekom het. Hoekom? Want Micha het gesê, en jy Bethlehem, Efraim, uit jou sal dan kom. En omdat die Jode hierdie tradisie volgehou het, want hulle het verwag dat die Messias gaan kom uit die stad van Bethlehem. Now, at Migdal Eder, the ewes delivered in a clean environment, as specified by rabbinic regulations for these special temple animals. Joseph and Mary, or Joseph at least, must have known about this place. And he must have known that this place was clean, because all the lambs were delivered there, and because of the rabbinic laws and specifications, it had to be clean. Because each and every lamb that was born to be slaughtered had to be spotless, had to be clean. As a matter of fact, net om vir interessantheid te onthou, wanneer die hoëpriester dan gekom het van die tempel uit Jerusalem, of waarvandaan ook al, waar hy hoëpriester was, dan het hy gekom en na die lammers gekyk en hy het een uitgesoek. En wanneer hy hom uitgesoek het en hom gevat het, dan daai lam het nooit weer die grond geraak, totdat hy in die tempel, waar die tempel neergesit was. Want die hoëpriester het hom gevat en hom oor sy skouers gevat en hom dan ingedra. En in Jerusalem was die lam ingedra deur die oospoort en by die tempel neergesit en dan vasgemaak.
En dan het al die mense gekom om die lam te ondersoek, om te sien of is dit nou regtig die een wat geslag word. Met ander woorde, daardie plek was skoon, amper soos 'n hospitaal. Anyway, let's go further. And the lambs were sorted and immediately inspected for spot or blemish. Clean cloths cleaned off the lambs, after which they were wrapped in cloths to keep them warm. Given the fact that Bethlehem was the town in which the sacrificial lambs were born, and those lambs were birthed at Migdal Eder, wrapped in swaddling clothes, to certify their holy birth, does it not make sense? The same details would surround the birth of our Savior. Weet jy, wanneer ek hierdie goeders kry, en wanneer ek dit sien, en ek kan sien, ek kan sien, ons kyk verby baie dinge, omdat ons nie die agtergrond verstaan. En ons mis soveel, omdat ons nie die agtergrond verstaan. Omdat ons nie die agtergrond verstaan van die oospoort, waardeur die lammers ingedra was, en Jesus ook deur die oospoort op 'n donkie ingery het. Om te sterwe. Om te vervul die twee stellings wat ons van gepraat het. Dit is volbring. En dan die volgende een om te sê, hy het opgestaan. Hy is nie meer in die graf nie. Hy is gebore om te sterwe. En hy het groot geword en hy het 'n geweldige impak op almal rondom hom gehad. En hy het homself verklaar as die Messias. Ons het dit gesien die afgelope tyd. Hy het homself verklaar as die Messias. Maar wat sê Johannes 1? Hy sê hy het na sy eie gekom en sy eie het hom verwerp. Hulle het hom nie aanvaar. Kom ons vandag. En nou dieselfde Messias. Jy weet, afgelope tyd het dit vir my so duidelik geword dat Jesus is wie hy sê hy is. Hy is nie net nog 'n geskiedkundige persoon nie. Hy is nie iemand soos 'n Mohammed of 'n Boeddha of wat ook al. Hy het gesterwe, maar die graf is leeg, hy het opgestaan. Amen. What did these shepherds see? They saw a baby born in the same place that the Passover lambs were born, swaddled like a Passover lamb, pointing to the fact that the Messiah was the Lamb of God who would take away the sins of the world. En ek wil klaarmaak in die sin met dit, wat ek ook eergister gesê het. Wat Rabbi Zacharias ook gesê het, wat my getref het. En dit is, toe die Fariseërs by Jesus gekom het met die vraag, moet ons belasting betaal aan Caesar? En nou, die wettiese aspek, kan ek vir julle sê, is die volgende, naamlik dat Jesus het vir hulle gesê, wys my 'n denarius, nie 'n shekel nie, 'n denarius, die Romeinse geldeenheid. En hierdie priesters was mense wat veronderstel is om die wet te ken, en toe hulle die geldstuk uithaal, toe vra Jesus vir hulle, wie se beeld, whose image is on that coin? En hulle sê, dit is die keiser se. In die eerste plek was daai ouens nie veronderstel om 'n geldstuk met 'n afbeelding van 'n mens in sy sak te hê nie, want dit is teen die wet van God. Maar in elk geval, die volgende ding wat Zacharias bygevoeg het was, hy wens hy kon die volgende vraag daar stel. As ek nou vandag vir u wil vra, gee vir my 'n 10 rand noot, wie se afbeelding is daar? Nelson Mandela. Ek sal nie vir julle vra, jy gee vir my 200 rand noot. Dit is skaars dit. Maar dit is Mandela se afbeelding maar daar. As ek dan kan sê, betaal dan vir SARS wat hom toekom. Maar my vraag is, wie se afbeelding is op jou?
Wie se afbeelding is op jou? As ons dan in die beeld van God geskaap is, wie se afbeelding moet op my wees? Christus. Die een wat gebore is. Die een wat gebore is met die uitsluitlike doel om te sterf. Met die uitsluitlike doel om hierdie twee stellings tot stand te laat kom. Dit is volbring. Ek het die prys betaal. En die ander een wat die groot verskil maak, hy het opgestaan. Hy het opgestaan. En hy lewe tot in ewigheid. En omdat dit is, kan u en ek vandag sê, ek kan vir ewig lewe. Maar nie net sommer omdat dit so is. Dit vat van my 'n besluit om te sê, Here, U het my geskaap. Jy weet, baie keer kom ek onder die indruk, as ek Psalm 139 lees, dan besef ek, die Here is in beheer van elke aspek van my lewe. We don't always understand the whys. But God doesn't require us to understand. He requires us to be obedient. Amen. Om te doen. Vanmôre wil ek vir u sê, God ken die omstandighede. En Jesus het spesiaal gekom vir u omstandighede. Maar ons moet gehoor gee aan wat Jesus sê, wat hy sê, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir julle rus gee. Ek los dit by u. Wie se afbeelding is op jou lewe? Dan praat ek nie van die baba Jesus nie. Ek praat nie eens van die Jesus aan die kruis nie. Ek praat van die Jesus wat uit die dode uit opgestaan aan die regterhand van God sit, waarvan Paulus sê, Christus in my, die hoop van eerlikheid. Amen. Mag die Here u seën. Kom ons maak ons oë toe. Vader, baie dankie. Ag, ek sê maar net dankie vir u woord. Dankie Here vir al die dinge wat ons na kan kyk en wat ons beter, that gives us a better understanding. Maar Here, gee ons die krag om te doen. Vader, ons kom vanmôre en ons bely ons eie onvermoë om regtig te kan doen wat u wil hê ons moet doen. Help ons dan, rig u ons voetstap. Help us to become and to be what you called us to be. Vader, vir elkeen van ons is daar 'n doel in hierdie lewe. Help ons om daardie doel te vervul. Help ons, konfronteer ons met u woord, konfronteer ons met omstandighede, sodat ons oë kan ophef en kan weet u is ons hulp. En ek sê vir u baie, baie dankie, Vader. Seën hierdie mense wat vanmôre hier was. Laat hulle 'n rustige lewe hê, laat hulle 'n rustige dag hê. En seën hulle met oorvloed en wat ook al nodig is, en vrede en alles wat daarmee gepaard gaan. En ons vra dit in Jesus naam. Amen.